Welkom by ons gids oor die gebruik van betaalstaat sagteware om ATP uit te voer. Ons sal ondersoek hoe hierdie funksionaliteit stroomlyn salarisbetalings direk in bankrekeninge wat akkuraatheid en sekuriteit verseker terwyl belastingimplikasies op jaarlikse bonusse bestuur word. Om toegang tot die ATP-funksionaliteit te verkry, meld aan by jou betaalstelsel en navigeer na die toepaslike afdeling. Maak seker dat dit geaktiveer en gekonfigureer is vir jou maatskappy se bank om gladde transaksies te vergemaklik. Kies die spesifieke betaalstaatsiklus en groep werknemers wat betaal moet word. Kies die netto betalingsbedrag wat direk na die bankstelsel uitgevoer sal word vir naadlose salarisdeposito's. Sodra werknemers gekies word, die sagteware genereer 'n bankloonstaatleer. Hierdie leer, wat groot Suid-Afrikaanse banke ondersteun, sluit die netto betaling vir direkte deposito's in, wat betalingsdoeltreffendheid verbeter. Jaarlikse bonusse word belas as deel van die totale verdienste, toegepas teen die werknemer se marginale koers. Behoorlike klassifikasie as belasbare inkomste in die betaalstelsel is van kardinale belang voor verwerking deur AFP. Bestuur van belasting op jaarlikse bonusse behels die versekering dat hulle korrek in die betaalstaatstelsel geklassifiseer word. Hierdie stap is noodsaaklik vir voldoening en akkurate belastingberekeninge. Uitvoering van ATP-funksionaliteit verseker veilige en akkurate salarisbetalings. Dit is noodsaaklik om belasting op bonusse in ag te neem, wat in die berekening van salarisse in ag geneem moet word vir voldoening aan Suid-Afrikaanse belastingregulasies. Dankie dat u ons gids oor ATP-funksionaliteit in betaalstaat sagteware gekyk het. Deur hierdie stappe te volg, kan u stroomlyn salarisbetalings en verseker nakoming van belastingregulasies wat die doeltreffendheid van betaalstate verbeter.